Vandag se tema is die vertel die wêreld dat Jesus leef. So as jy vanoggend opgestaan het en jy was nie opgewonde nie, dan wil ek jou opgewonde maak om te sê dat ons het 'n dag om te vier. Dat Jesus hierdie dood oorwin. Weet ek wil julle terugvat, ons het Vrydag het ons die goeie Vrydag diens gehad en ons het toe baie stil gestaan by die kruis en ons het gepraat oor wat die kruis vir elkeen van ons beteken en ons het gaan stil staan by die voet van die kruis, by wat het Jesus gesê aan die kruis en hoe 'n impak dit het in ons lewe vandag. Maar die dood van Jesus was een van God se legkaartstukkies wat hy kom insit het. En min wetend was die disippels daai aand gedink, weet jy wat, dit is nou verby, hierdie 3 jaar wat ons saam met hom gestap het en hierdie beloftes is nou verby. En hulle het gedink, weet jy wat, hoe lyk ons toekoms? Min wetend was die Here besig om 'n groot legkaartstukkie nader te bring wat hulle nog nie eers voor gereed was nie. So ek wil vandag begin in die skrif by die eerste persoon op aarde wat beleef het dat Jesus het opgestaan het. Dis die eerste persoon wat hom gesien het nadat hy opgestaan het. Dis die eerste persoon wat weer woorde uit sy mond uit gehoor het. So dink daaraan, daai vrou het die voorreg gehad, Maria Magdalena, om die eerste keer die oë op Jesus te hê en te sien dat hierdie redder wat eers haar redder was, wat ander mense se redder is, het opgestaan en hy leef. So kom ons lees saam uit Johannes 20 vers 11 vanoggend. Maar Maria het buitekant by die graf gestaan en geween en terwyl sy ween, buig sy na die graf toe en sien twee engele daar sit met wit klere aan, een by die hoof en een by die voete waar die liggaam van Jesus gelê het. En hulle sê vir haar: "Vrou, waarom ween jy?" Te antwoord hulle, omdat hulle my Here weggeneem het en ek weet nie waar hulle hom neergelê het nie. En toe sy dit gesê het, draai sy haar om agtertoe en sien Jesus staan en sy het nie geweet dat dit Jesus was nie. Jesus sê vir haar: "Vrou, waarom ween jy? Wie soek jy?" Sy het gedink dat dit die tuinier was en antwoord hom: "Meneer, as u hom weggedraai het, sê vir my waar het u hom neergelê en ek sal hom wegneem." Jesus sê vir haar: "Maria." Sy draai haar om en sê vir hom: "Rabboni," dit beteken meester. Jesus sê vir haar: "Raak my nie aan nie, want ek het nog nie opgevaar na my Vader nie, maar ga na my broers en sê vir hulle, ek vaar op na my Vader en julle Vader en my God en julle God." So hierdie disipel van Jesus, Maria Magdalena, kom en sy huil by die graf. En soos wat sy by die graf kom, toe sien sy maar die klip is klaar weggerol. Nou hierdie was 'n groot klip. Hierdie was nie net 'n klip wat een of twee mense kon weggerol het. Hierdie was 'n groot klip wat weggerol is. En sy gaan en sy sien twee mans, een op die kop en een by die voetkant van waar Jesus gelê het. En sy vra toe vir, sy huil, sy kom in en sy wonder, waar het hierdie mense my meester heen gevat? Sy stap uit en daar's 'n man wat ook daar rondloop en sy herken hom nie. En hierdie man vra dieselfde vraag: "Wie soek jy?" En sy dink, weet jy wat, waar is hierdie man wat ek so lief vir was? Het jy hom dalk weggevat? Steek jy hom weg asseblief, bring hom net vir my. En die volgende oomblik te hoor sy hierdie woorde: "Maria." En dit is my so mooi toe ek daaraan dink dat Jesus haar op die naam ken, haar op die naam roep. En toe sy haar naam hoor, toe weet sy: "Dis my koning wat hier voor my staan. Ek het al voorheen hierdie my naam oor sy lippe gehoor." En dadelik is haar reaksie: "Meester." En soos dat sy hom wil vashou, toe sê Jesus vir haar hierdie woorde, hy sê: "Moet nog nie my vashou nie. Moenie my vashou nie, want ek gaan na my Vader toe, wat nou ook jou Vader is, julle Vader. Ek gaan na my God toe, wat nou ook julle God is." En wat Maria nou moet doen, is sy moet hierdie boodskap dat Jesus opgestaan het vir die res van die disippels gaan oordra. Kan jy dink hoe dit voel as jy die boodskap ontvang het dat Jesus leef en jy gaan nou terug in en jy gaan vir die disippels sê wat huil, wat hartseer is, wat sonder hoop is, en jy is die boodskapper om dit te gaan oordra. Nou ek het in Markus, dis nou in 'n ander evangelie, die opvolgverhaal gaan kry, toe Maria Magdalena hierdie goeie nuus gaan oordra het. So kom ons kyk gaan na Markus 16 vers 9. En nadat hy opgestaan het, vroeg op die eerste dag van die week, het hy eers verskyn aan Maria Magdalena, uit wie hy die 7 duivels uitgedryf het. Sy het gegaan en dit vertel aan die wat saam met hom gewees het, terwyl hulle treur en ween, en toe hulle hoor dat hy lewe en deur haar gesien is, het hulle dit nie geglo nie. En hierna het hy in 'n ander gedaante verskyn aan twee van hulle terwyl hulle loop op pad in die veld. Hulle het ook gegaan en dit aan die ander vertel, maar die het hulle ook nie geglo nie. Later het hy aan die 11 self verskyn toe hulle aan tafel was, en hy het hulle ongeloof en hardheid van hart verwyd
omdat hulle die wat hom na sy opstanding gesien het, nie geglo het nie, en hy het vir hulle gesê, gaan die hele wêreld in, en verkondig die evangelie aan die ganse mensdom. So ek weet nie of julle 'n paar goed raak gesien het van die reaksie van die mense, toe hulle hoor wat Maria sê nie. Toe Maria eers by die disippels kom en sê, ons meester leef, Jesus leef, toe het hulle ongeloof in hulle hart gehad. Toe verskyn Jesus weer aan twee mans, die Emmausgangers, terwyl hulle gestap het, en hy vertel vir hulle, en hy wys homself aan hulle, en daai twee manne gaan na die disippels toe, en hulle sê, Jesus leef, en nog steeds glo dit nie. Dit vat Jesus om in 'n vertrek net op te daag. Hulle was in 'n vertrek bang, weet jy wat volgende gaan gebeur, en die volgende oomblik toe staan Jesus in hulle midde. En sy woorde is vrede vir julle. Hulle twyfel nog steeds soveel dat Jesus sy hande moet wys en sê, kyk, hierso is my hande. Vir Thomas moet hy sê, sien, my hande was deurboor, dis ek, dis dieselfde persoon. Hierso staan ek voor julle. In hierdie gedeelte kan ons sien dat Jesus se hart was seer oor hulle ongeloof. En ek wil vir julle vandag iets sê, dat daar is ontsettend baie mense wat vanoggend dink, is dit werklik wat gebeur het? Kan ek werklik glo dat daar 'n man was wat gesê het hy is die seun van God en dat hy dood was meer as 2000 jaar terug en dat hy vandag opgestaan het en dat hy leef? Kan ek dit regtig glo? Ek bedoel, as ons dink aan ons brein en hoe ons baie keer situasies benader, dan moet dit ding mos sin maak. En ons moet dit mos uitwerk. En nou vat ons en ons begin te dink, iemand is dood. Hy het nie meer asem, sy hart hou op klop. En 3 dae later staan hy op uit die dood. Kan dit waar wees? Ek wil vir julle die volgende stelling met julle deel. Ons sal net werklik die evangelie met die wêreld deel, wanneer ons werklik geloof het in wat ons deel. Ons sal net werklik die evangelie met die wêreld deel, wanneer ons werklik geloof het in wat ons deel. So in die begin sal julle sien my tema is, Jesus leef. Vertel dit vir die wêreld dat Jesus leef. En ons gaan net daai reaksie hê waar ons vir die wêreld hierdie goeie nuus wil deel as ons werklik glo dat dit regtig gebeur het. Dit kan wees dat mense kom kerk toe en sê ek is so 50% seker of ek is so 60% seker. Ek wil vandag jy moet jy uitstap en jy moet 100% seker wees dat die goeie nuus wat ons verkondig nie net 'n storie is nie, maar dat dit die waarheid is en dat daai waarheid genoeg is om mense vry te maak. Dat hierdie waarheid iets is wat nie, dat dit te goeie nuus is om stil te wees, dat ons vir onsself hou, dat dit iets is wat ons moet deel en eintlik uitpasuim op die dakke. Dat die wêreld sal hoor dat Jesus leef. Nou ek wil vandag met julle praat oor 'n man, as julle hom daar op die skerm sal sien, hierdie man se naam is Lee Strobel. So Lee Strobel het 'n boek geskryf, The Case of Christ. En die boek is so paar jaar terug, het hulle 'n rolprent van die film gemaak. En ek wil vir julle so vinnig net vertel wat het gebeur met Lee Strobel. Want hy was by 'n plek op 'n stadium waar hy gehoor het van hierdie Jesus. En hy het gehoor van dat Jesus opgestaan het. En hy het alles binne hom het gesê, dit kan nie waar wees nie. En hy het sy lewensmissie gemaak om dit te verkeer te bewys dat Jesus het opgestaan uit die dood. Dit was sy hele missie. So kom ek vertel julle gou kortliks wat het gebeur met Lee Strobel. So Lee Strobel en sy vrou het een aand gaan uit eet saam met hulle klein dogtertjie en in hierdie restaurant toe begin sy dogtertjie te verstik en hulle kry nie hierdie stuk kos uit haar keel uit nie en hulle sien, weet jy wat, hierdie dogtertjie is besig om pers te word, sy kry nie meer asem nie en die volgende oomblik kom daar 'n vroutjie van 'n ander tafel en sy doen die Heimlich wat jy agterkom en jy druk en hierso kom die stuk kos uit. Tjoe, en die vrou sê vir haar na die tyd, ons is so dankbaar dat jy hier was vanaand en dat jy ons kind se lewe gered het. En sy sê, weet jy wat, ek sou nie na hierdie restaurant toe gekom het vanaand. Ek was op pad na 'n ander restaurant toe sê die Here vir my, ek moet by hierdie restaurant wees en nou verstaan ek hoekom. En hierdie tref die vrou verskriklik. Wat al twee, Lee Strobel en sy vrou is uitgesproke ateëste. Hulle glo nie dat daar enigiets bonatuurlik is nie. Hulle glo nie dat God bestaan nie. Hulle glo alles kan natuurlik verduidelik word. En iets het in die hart van Lee Strobel se vrou gebeur. Sy het toe die vrou se kontakbesonderhede gekry en hulle het begin verhouding bou, bietjie koffie drink. Een aand toe nooi sy aan, sê kom bietjie na een van ons kerkdienste toe en by die diens toe beleef sy Jesus. Sy beleef die werklikheid dat Jesus leef, sy beleef die gees van die Here in daai diens en sy gee haar lewe daai dag vir God. Sy gaan terug huis toe en sy breek die nuus vir haar man. En haar man, hy is 'n joernalis. Hierdie man werk op feite.
Hy is so ontsteld dat hy sê, weet jy wat, ek sal dit vir jou wys. Ek gaan die navorsing doen, dis hoe ek opgelei is, en ek sal vir jou wys dat hier het nie werklik gebeur nie. So sy hele doel was om die opstanding van Jesus verkeerd te bewys. Hy wou ergens feite gekry het, dat Jesus net nie werklik opgestaan het nie. So hy moes iets gekry het om sy vrou se geloof van haar weg te vat het. So ek wil vandag met julle 'n paar van die feite deel wat hy toe bevind het. Onthou, hy kom om dit verkeerd te bewys en wat hy toe nie besef het nie, toe kry hy presies die teenoorgestelde. Toe hy al die feite voor hom het, toe sê hy, ek kan nie anders as om te glo dat dit wat hierdie man sê hy is, is hy nie. Ek kan nie anders om te glo dat dit wat ek lees in die woord, die waarheid is, nadat ek al die feite oor my het. So ek wil gou hierdie vraag vir julle vra, want dis een van die vrae wat hy beantwoord in sy boek. Aan hoeveel mense het Jesus verskyn na sy opstanding en wat maak hulle getuienis geloofwaardig? So, as jy dalk gewonder het vandag, hoeveel mense, ons het nou gelees van een vrou en ons het gelees van die disippels, maar nou praat ons maar van 12, 13, dalk 14 mense, saam met die Emmausgang is 15 mense. So, is 15 mense se getuienis dat hulle hierdie Jesus weer gesien het genoeg? Ek wil 'n skrifgedeelte met julle deel vandag wat vir ons 'n bietjie gaan hierdie antwoord gee, 1 Korintiërs 15 vers 1 tot 3. Broeders, ek maak julle die evangelie bekend, wat ek aan julle verkondig het, wat julle ook aangeneem het, waaraan julle ook staan, waardeur julle ook gered word, as julle daaraan vashou, op die wyse waarop ek dit aan julle verkondig het, op julle moet te vergeefs geglo het, want die eerste plek het ek aan julle oorgelewer, wat ek ook ontvang het, dat Christus vir ons sondes gesterf het, volgens die geskrifte, en dat hy begrawe is, en dat hy op die derde dag opgewek is volgens die skrifte, en dat hy aan Sefas verskyn het, daarna aan die 12, daarna het hy verskyn aan oor die 500 broeders tegelijk, waarvan die meeste nou nog lewe, maar sommige al ontslaap het, daarna het hy verskyn aan Jakobus, daarna aan al die apostels, en laaste van allemaal het hy verskyn ook aan my, as die ontydige geborene. So Paulus skryf hierdie gedeelte, en ek weet nie of julle gesien het hoeveel mense het Jesus gesien nadat hy opgestaan het uit die doodheid nie. Hoeveel mense het die getuienis gaan lewer dat hulle het hom met hulle eie oë gesien, hulle het hom gehoor dat hierdie man wat dood was lewe weer. Hierdie man wat stikkend geslaan was aan die kruis lewe weer en hy het met my gepraat. En hierdie getuienis maak so 'n oproering in Jerusalem dat na die dag van Pinkster dat daar 3000 mense tot bekering kom. 3000 mense in een dag wat Jesus aanneem as hulle redder. So hierdie mense het gedink, weet jy wat, as ons van Jesus ontsla raak, dan is dit verby. Toe hulle van hom ontsla raak, toe begin die vuur eers brand. Toe hulle gedink, weet jy wat, as ons hom kan doodmaak, dan gaan die wêreld verlore wees. Toe hulle hom doodmaak, toe wen Jesus die wêreld. So dit wat die vyand kom doen het, onthou as mens terug gaan lees met Judas, dis my so kosbaar as ek hieraan dink, dat Jesus Judas en die skrif sê dat die duivel het in hom ingekom en die duivel dink, eers as ek vir Jesus kan doodmaak, gaan ek hom uit die pad uit kry en toe hy hom doodmaak. Met God se wysheid is hy eintlik besig om redding te bring. Nie net vir Jerusalem nie, nie net vir Israel nie, maar vir die hele wêreld. Dis hoekom ek sê die legkaartstukkies van God het so in plek geval en die mens was nie eens bewus met wat God mee besig was. So hoekom kan ons hierdie mense se getuienisse vat as geloofwaardig? Ek wil jy met jouself gou in hierdie mense, in hierdie sê 550 of min of meer 600 mense wat hom gesien het. Jy glo hierdie man. Jy glo dat wat hy sê is die waarheid, dat hy is die seun van God. Jy glo sy woorde. En die volgende oomblik toe die kerk begin is, toe word een na die ander disipel wreed vermoor. Een na die ander word mense uitgetrek en hulle word vermoor omdat hulle Jesus aanbid. Sê ek of jy vra, as jy hom nie met jou eie oë gesien het nie, as jy hom nie self gehoor het nie, en jy begin sien dat ander mense is besig om doodgemaak te word vir die geloof, wat sou jy gedoen het? Ek sê vir ons, ek nie doodseker was oor my geloof nie, dan sou ek eerder die pad gegee het. As my gesin in die moeilikheid sou gewees het, as ek in die moeilikheid gewees het, as ek nie seker was nie, maar hulle het hom met hulle fisiese oog gesien en gesê, weet jy wat, hierdie man het my beloof dat hy kom weer. Hierdie man het my beloof dat daar is 'n koninkryk waarna ons op pad is en daarom is die dood maar net vir my 'n trappie om weer by hom te wees. So hulle geloof was so vas dat hulle bereid was om hulle lewe daarvoor op te gee. Dis maklik vir mense om vandag 'n beweging te begin. Almal kan 'n beweging begin, maar is daar 'n beweging wat oor die 2000 jaar terug begin het?
wat nog steeds groei, wat nog steeds bezig is om uit te brei. Mense nog steeds bezig is om hierdie goeie nuus te deel, en dit word nooit oud nie, dit bly 'n vars boodskap. Ek wil vir julle sê, dat ons kan hierdie mense se woord daarvoor vat. Hierdie mense is bereid om hulle lewe en hulle gesinne prys te gee vir dit wat hulle geglo het. So ek sal so 'n persoon se getuienis definitief vat. Ek wil iets, 'n tweede punt vir julle wys. Daar was mediese bewyse dat Jesus werklik gesterf het aan die kruis. So op 'n stadium toe het Lee Strobel na 'n dokter toe gegaan. En hy het amper op die einde van sy redenasies gekom. Hy kon nie meer 'n fout kry nie. So toe het hy sy laaste kaartjie om te speel. En sy laaste kaartjie was dat Jesus het nie regtig dood gegaan aan die kruis. Dat hulle het hom ingesit in die graf en hy was nooit regtig dood nie. En dit was sy laaste kaartjie om sy geloof te kan bevestig dat Jesus nie opgestaan het uit die doodheid nie. En hy gaan sien toe 'n dokter. En hy sê vir die dokter, hoorie maar, hoe kan ons weet dat Jesus werklik dood gegaan het? Want die Romeinse soldate was nie dokters gewees nie. Niemand kon bepaal of hy regtig dood was nie. Vir al wat ons weet, was hy net baie hard geslaan en hy het baie gelei en hy het in die graf, hulle het hom in die graf gesit en hy het daar gewag en hy het net uitgekom na die 3 dae. En hy sê vir hom, dis my mediese opinie dat Jesus gesterf het. Hy sê, hoe kan jy dit sê? En hy haal toe 'n mediese joernaal uit wat geskryf is. Nou hierdie is 'n werklike mediese joernaal wat geskryf is, waar dokters gaan navorsing doen het oor wat by die kruis gebeur het. En een van die goed wat hulle neergeskryf het, dat as iemand sou versmoor soos wat Jesus versmoor het, dat as iemand dan die liggaam sou penetreer met 'n skerp objek soos met 'n spies of met 'n swaard, dan sou daar 'n mengsel gekom het van bloed en water. So dis medies bewys dat dit wat Jesus deurgegaan het, dan die mengsel wat uitgekom het toe hulle hom gesteek het met 'n spies, is bloed en water, is medies vandag bewys dat dit is wat sou met iemand gebeur het wat gesterf het soos Jesus. So 2000 jaar later word dit wat gebeur het op die kruis deur ons medisy bewys dat Jesus was werklik dood. Selfs die dokter sê so. En hy gaan terug na sy huis toe en hy het onder het hy 'n kamer gehad waar hy al sy bewyse so neergesit het. Alles. En ek het vir julle 'n kort weergawe gegee van wat hy deurgegaan het. En hy staan en kyk na al hierdie bewyse. En hy stap na sy vrou toe en hy gaan kniel by haar neer en hy sê, weet jy wat, ek het gaan ondersoek doen. Ek het gaan kyk, ek het elke klip opgetel en ek het onder dit gaan kyk. En jy's reg, hierdie man het gelewe, hy het gesterwe en hy het opgestaan uit die doodheid. Ek kan dit nie langer teen dit veg nie. En hy ontmoet die Here en hy skryf 'n boek, The Case of Christ, wat gaan oor sy soektog en hoe sy soektog gelei het, nadat Jesus die Seun van God is en dat hy geleef het en gesterf het. So wat ek gedink het om te doen, ek het so 'n kort 20 minute gedeelte op YouTube gekry waar hy al die bewyse neersit en ek wil dit net op die groep deel en dan kan julle op die groep gaan kyk na alles in hierdie film en dan as jy 'n kans het gaan kyk dit asseblief. Dit bou so mense geloof om te sien dat wat ons glo is gebaseer op geloof, maar is baie, baie meer as dit. Ons kan historiese, wetenskaplike en selfs mediese navorsing gaan doen en sien dat dit wat ons glo, was werklik. So ek wil gou vir julle, as ek kom met my laaste punt, iets met julle gou deel. Ek praat eendag met 'n jong man oor hierdie, en ek het by hierdie jong man uitgekom omdat hy en sy vrou baie huweliksprobleme gehad het, en deel van hulle huweliksprobleme was dat hy en sy het begin anders glo. So hy het begin sê, weet jy wat, hy dink dat Jesus is 'n God en dat daar is baie ander gode en sy wou nie daarvan af weggaan nie dat Jesus is die Seun van God en dat hy die enigste weg is en dit het soveel konflik begin veroorsaak in hulle huwelik. Toe sê ek wel, weet jy wat, ek sal inkom en ek sal 'n bietjie deel en hopelik kan ons by 'n plek kom waar julle weer mekaar kan vind en saam met mekaar weer God kan vind. En op 'n stadium sê hy vir my hierdie woorde. Hy sê, maar weet jy wat Gerard, wat maak dit saak of Jesus opgestaan het of of hy nie opgestaan het nie? Hy sê, het regtig 'n effek op ons geloof as Jesus nie regtig opgestaan het nie, of hy werklik opgestaan het. En ek sê vir hom, jy verstaan nie, as Jesus nie opgestaan het uit die doodheid nie, dan kan ons net so wel Christendom uit die deur uitgooi, dan is daar niks oor van Christendom nie. Daar's so groot gedeelte van ons geloof wat gebaseer is op hierdie dag, dat as dit nie gebeur het nie, dan beteken ons geloof niks. Julle dink dalk vanoggend as jy Gerard, maar dis hard. Sonder die opstanding beteken dat ons geloof is niks. Ek het dit nie gesê nie. Ek wil vir julle lees vanoggend wat sê 1 Korintiërs 15 vers 13. Hierdie is die implikasies as ons nie die opstanding gehad het nie. Luister mooi. As daar geen opstanding van die dode is nie, dan is Christus ook nie opgewek nie. En as Christus nie opgewek is nie, dan is ons prediking vergeefs en vergeefs ook julle geloof.
Soos Jesus nie opgestaan het, was my doel vandag om die woord te preek, niks nie. En dan word ons as valse getuies van God bevind, omdat ons teen God getuig het, dat hy Christus opgewek het, wat hy nie opgewek het nie, ten minste as die dode nie opgewek word nie. Want as die dode nie opgewek word nie, dan is Christus ook nie opgewek nie. En as Christus nie opgewek is nie, dan is julle geloof nutteloos. Dan is julle nog in julle sondes. Dan is ook die wat in Christus ontslaap het verlore. As ons net vir die lewe op die Christus hoop, dan is ons die ellendigste van alle mense. Hoe klink het vir julle, hoe belangrik is die opstanding vir ons geloof? As ek nou hierdie lees, as die opstanding nie gebeur het nie, dan is daar niks oor van Christenskap. So, in hierdie gedeelte in Korintiërs was daar 'n redenasie van die mense in die kerk van Korinthe, waar hulle gesê het, maar ons dink nie daar is 'n opstanding van die dooie nie. Ons dink nie dat dit werklik gebeur nie. En toe gaan Paulus en hy skryf hierdie woorde en sê, ek of julle sê, as julle dit nie glo nie, dan kan ons die res verwyder. So vanoggend wil ek hier met julle uitstap en sê, weet jy wat, as ek my Christen geloof verder wil uitleef, dan moet ek hierdie vasmaak in my hart, dat Jesus het opgestaan uit die dood. Hy sê in vers 18, dan is ook die wat in Christus ontslaap het verlore. Weet jy hoeveel begrafnis het ek al my lewe gedoen, waar ek hoop kon bring vir ander? Waar ek hier staan met 'n geliefde van die Here, wat sy lewe verloor het, of haar lewe verloor het, en ek kan troos bring om te sê, hierdie persoon se wedloop is voltooi, dat hulle saam met Jesus is, ewig. Maar wat sou ek doen by 'n begrafnis, sonder die hoop van die ewige lewe? Ek het al daaraan gedink, wat se boodskap sou ek kon bring vir mense in die diepste plek van hulle pyn, waar hulle kind verloor het, waar hulle geliefde verloor het, en ek kan vir hulle sê, weet jy wat, daar is niks hierna nie, dit is verby. Ek weet nie hoe sal ek troos kon bring nie, maar die evangelie is goeie nuus. Die evangelie is goeie nuus dat ek kan vir daai ouers, vir daai familie sê, Jesus leef, en omdat Jesus leef, leef jou kind, leef jou ouers, leef jou eggenoot. So, wat sou ons doen sonder hierdie evangelie? Dink daaraan. Ek het in die begin vir julle gevra hoe bevoorreg ons is om die evangelie te gehoor het en het konstant te hoor. En ek wil julle terugvat na daai gesinnetjie toe in Burma, wat vir jare lank gewonder het hoe om deur die diepste pyn in die lewe te kom, en daar was nie 'n antwoord nie, tot daar iemand was wat aan hulle deur geklop het. En hy daar kom neers, by hulle kom sit en gesê, ken jy die man in die naam Jesus? Kan ek jou vertel van wat hy gedoen het in my lewe? En ewe skielik het hulle hoop om aan vas te hou. Ewe skielik kan jy in 'n oorlog hoop hê. Dat selfs as iets gebeur met my en my gesin, is ons in die hand van God. So hoekom kan ons nie anders as om die wêreld te vertel van Jesus nie? Ek is op my laaste twee skrifgedeeltes van vanoggend. Kyk gou wat sê Romeine 8 vers 11. En as die gees van hom wat Jesus uit die dode opgewek het in julle woon, dan sal hy wat Christus uit die dode opgewek het, ook julle sterflike liggame lewend maak, deur sy gees wat in julle woon. So ek wil julle met hierdie hoor, dat toe Jesus opgestaan het uit die dood, uit, was hy die eerste ene. En wat het daai selfde gees kom doen, die gees wat hom uit die dood het opgewek het, is die gees wat ons kom ontvang het. En wat het daai gees vir my en jou kom doen? Hy het gekom om ons sterflike liggame nou al te kom opwek, dat ons die lewe van God in ons het. Dat ons nou kan beleef en voel het dat God binne in ons woon. Ek probeer dit baie keer vir ons as 'n gemeente oordra, dat ons het 'n pragtige kapel, en ek is so dankbaar om hier by mekaar te kom, maar hierdie is net 'n by mekaar komsplek, hierdie is nie die kerk. Ek sien die kerk vanoggend in elkeen van julle, die liggaam is die tempel van God, en uit hierdie tempel kom reinig deur sy bloed, sodat hy binne my en jou kan kom bly. Hierdie kapel het nie voete nie, hierdie kapel het nie 'n mond, hy loop nie in die dorp rond nie, hy gaan nie Pick n Pay toe nie, hy gaan nie werk toe nie, maar julle gaan nou uitstap en die tempel van die Here gaan rond beweeg oral, en die tempeldraers dra die gees van die Here in hulle. So jy kan die lig wees by jou werk, jy kan die lig wees by jou familie, jy kan die lig wees in Pick n Pay as jy daar instap, want die wêreld moet weet dat Jesus lewe. En al hoe dit gaan gebeur, is as ons dit skyn, dit leef, baie keer hoef ons nie ons mond te gebruik nie. Baie keer kan ons Christelike oortuigings uitleef net deur ons dade wat ons doen. Baie keer maak die Here vir jou 'n venster oop waar jy kan praat in iemand se lewe, waar jy kan deel dit wat Jesus vir jou gedoen het. Dink 'n bietjie daaraan vanoggend, as iemand jou vandag sou stop en vir jou sou vra, vertel my van Jesus. Hoekom het jy vandag, ek het gesien jy het hier ingekom by 'n kerk, hoekom het jy ingekom? Vertel my 'n bietjie oor jou geloof. Sal jy met oortuiging kan deel vandag dat Jesus leef?
Sal jou gesig en jou emosies wys dat vandag is 'n wonderlike dag vir ons as gelowiges, want Jesus lewe, hy het opgestaan uit die dood uit? Of gaan ons bietjie wonder daaroor? Weet jy wat, ek het 'n plek in my lewe bereik waar ek vir die Here wil sê, Here, ek wil nie meer wonder nie. Ek wil nie eers 'n bietjie twyfel my in nie. So as daar twyfel oor is in my, Here, verwyder dit, sodat die goeie nuus van hierdie evangelie elke deel van my menswees sal penetreer. Dat ek nie kan stil bly oor wat hy vir my gedoen het nie. Handelinge 1 vers 8 is ons laaste skrifvers vir vanoggend. Lees ons dit saam met my, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as die hele Judea, Samaria en tot aan die uiterste van die aarde. Hoekom het ons hierdie Gees van God ontvang, hierdie Gees wat hom uit die dood het opgewek het, is sodat ek en jy getuies kan wees van hom. Goeie getuies. En waar het begin? Hy begin by die streek Judea. En dan sê hy, okay, buiten Judea, kom ons vat die volgende streek, is Samaria. En buiten Samaria, kom ons vat Jerusalem. En buiten Jerusalem, dan gaan ons na die uithoeke van die aarde toe. So een van die eerste boodskappe wat die disippels gehoor het, is om te sê, gaan en verkondig die evangelie aan die uithoeke van die aarde. Gaan donkie verkondig ook nou sy boodskap daarso. Dit was een van die eerste boodskap wat ons gehoor het, is gaan verkondig. Gaan dan in die hele wêreld en maak disippels, gaan vertel hulle van wat ek vir julle gedoen het. Praat daaroor. Weet jy wat, as die vyand wil wen in ons lewe, moet jy net jou mond stil maak, dat jy nie daaroor praat nie. As jy wil hê hy moet wen in jou lewe, hou op daaroor praat, want elke keer as ek praat oor Jesus, dan bou my geloof. Elke keer as ek deel met 'n ander broer of suster, dan bou my geloof. Hoe minder ek daaroor praat, hoe minder begin ek te wonder, maar is dit so of is dit nie so nie? Hoe meer ek my mond gebruik om daaroor te praat, hoe meer stig dit my. Ek vra, mense vra vir my altyd, maar wat is die, hoekom is die by mekaar koms van die gelowiges so belangrik? Want wat doen ons vandag? Ons bevestig ons geloof in Jesus vandag aan mekaar. Jy kon vandag op die bed gelê het, en hierdie weer, lê mens lekker in die bed, en jy kan 'n lekker TV storie kyk, maar jy het gekies om te sê, my geloof in Jesus het my hiernatoe gebring, en ons allemaal bevestig aan mekaar vandag, ons geloof in Jesus. So moenie vanoggend die uitstap, met 'n bietjie twyfel nie, kom ons maak ons geloof vas, dat Jesus het die dood oorwin, en omdat hy die dood oorwin het, het hy die goeie nuus vir my en vir jou gegee, dat mense die ewige lewe kan kry deur hom. Daar's mense daar buite wat so honger is om te hoor van die goeie nuus. Daar's mense daar buite wat so desperaat is om te hoor wat Jesus vir hulle gedoen het, en sal jy die mond wees, of die instrument wees, wat God gebruik om dit te doen.